Goeiemôre Grootens. Vandag gaan ons kyk na Esonet se antwoorde en jou idiome se antwoorde. Jy kan jou vragies by jou hou. Ek gaan nie dit vir jou lees nie. Ek gaan slegs net die antwoorde vir jou gee. Nou, as ons kyk na Esonet, het ek ook vir jou hierso in die skyfie gesê, sien die dokument aangestuur. Dit sal deur jou VLR aangestuur geword het, of dit sal op die WhatsApp groep wees. Jy sal sien, ek het dit ook in hierdie skyfies ingesit, maar dit is baie swak kwaliteit, so jy kan nie regtig sien wat die antwoorde is nie. So ek gaan dit ook as 'n aparte dokument vir jou aanstuur, dan kan jy mooi gaan sien wat die antwoorde is. Dan kom ons vandag by Esonet se antwoorde. Onthou, ek het gesê ek gaan nie die vraagie vir jou lees nie. Dit was daai gedig wat daai baie vrae gehad het, 33 van hulle om presies te wees. So ek gaan nie die vraagie vir jou lees nie, ek gaan slegs die antwoord vir jou lees. Nou, jou eerste antwoord by Esonet is, dit is elektronies geskryf. Dit sal 1 punt wees. Dan kom ons by jou tweede antwoord. Jy moes 6 woordjies daarin gevul het. Jou eerste woordjie daar is verlede. Jou tweede een is skuifspeld. Jou derde een is kram. Jou vierde een is pons. Jou vyfde woordjie is nou. En dan jou laaste woordjie daar is epos. Dan kom ons by jou derde antwoord en hy moet in aanhalingstekens wees en dit is die woordjie tevore. Dan kom ons by jou vierde antwoord. Dit moet ook in aanhalingstekens wees en dit is die woord papier. Jou vyfde antwoord is netjies elke woord. Jou sesde antwoord, daar moes 2 woorde gestaan het. Jou eerste woordjie in aanhalingstekens is orden. En dan jou tweede woordjie in aanhalingstekens moet wees beplan. Nommer 7 se antwoord is ruimte. Nommer 8 se antwoord is onwaar en dan moes jy 'n woord gegee het en dit is die woord iewers. Nommer 9, dit is 'n e-pos adres. Nommer 10, dit is komper of rekenaar taal. Nommer 11, mense wat die internet gebruik. Onthou as jou antwoord verkeerd is om nasorg met 'n potlood te doen. Nommer 12 is 'n metafoor. Nommer 13 in aanhalingstekens slag gereed. Dan by nommer 14 is dit reël 5 en 8 en dit is die tikproses vat lank. En dan is dit ook reël 6 en 7. Die stuur is vinnig. Nommer 15. Dit is onwaar en dan moet jy 'n woordjie aangehaal het en dit is langsamerhand.
Nummer 16. Haar rekenaar. Nummer 17 in aanhalingstekens die woordjie hegter. Dan kom ons by nummer 18 en daar was twee antwoorde. Jou eerste antwoord is muis en dan jou tweede antwoord daarso is klank na bootsing. Nummer 19, die spreekstersin. Nummer 20 is baie. Nummer 21, dit regeer haar lewe. Dit moet nie reageer wees nie, dit moet regeer wees. Nummer 22, dit verwys na die rekenaar se skerm. En dan kom ons by nummer 23. By nummer 23 kon jy enige een van die volgende antwoorde geskryf het. Hulle almal hoef nie daar te wees nie, so jy kon een van hulle daar geskryf het. En dit is die vinnige toename van tegnologie. Of ek kon geskryf het, tegnologie of die internet kan verslawend wees. Of ek kon geskryf het, 'n mens kan verslaaf raak aan rekenaars. Nummer 24 was C gewees, parentese. Nummer 25 was A, personifikasie. Reël 26. Nummer 26 was reël 5. Ruimte is 'n metafoor vir die internet of kuberruimte. En reël 6, posbus is 'n metafoor vir e-pos. Dan nummer 27 was daar 4 antwoorde. Jou eerste antwoord is Italiaanse. Jou tweede antwoord is oktaaf. Jou derde antwoord is kwatryne. En jou vierde antwoord is sestet. Dan kom ons by nummer 28, waar daar twee woordjies moes wees. Jou eerste een in aanhalingstekens is tevore en dan jou tweede woordjie daarso is nou, ook in aanhalingstekens. Nummer 29. Dit beklemtoon hoe vinnig tegnologie vorder of dit beklemtoon hoe vinnig tegnologie is. Nummer 30 is reël 5. Nou wag iewers in die ruimte. Dan kon jy ook gesê het en reël 8 en 9 langsamerhand vind ek egter die e-verhouding al egter. En dan was dit ook reël 14, na die een oog te spoot se baie skik. Nummer 31 was reël 7, gedot en gekom. Dit is die oos daarso. Dan nummer 32 was in reël 1
kon jy gesê dit is die SK, die SP, die PSR en die KR van reël 1 waar hulle gesê het met skuifspeld, ponser en kram, of jy kon geskryf het reël 10 en 11 en dan kon jy geonderstreep het die KL, die K, die LK en die K van dat ek met elke klik en dubbelklik. So gaan kyk net mooi wat daai antwoord is. En dan kom ons by jou laaste een, wat ook dieselfde as nummer 23 se antwoord is. Jy kon enige een van hierdie drie geskryf het. Jy kon geskryf het die vinnige toename van tegnologie, of jy kon geskryf het tegnologie of die internet kan verslawend wees, of jy kon geskryf het 'n mens kan verslaaf raak aan rekenaars. Onthou, ek gaan hierdie ook as 'n aparte dokument stuur, so dan kan jy mooi sien wat die antwoorde is as jy nou 'n bietjie agter geraak het. Dan kom ons by jou idiome. Jou idiome was daai blokkies raaisel wat jy mis ingevul het, so ek gaan nie die antwoorde vir jou lees nie, jy kan mooi gaan kyk. Op die skyfies kan jy so bietjie sien wat die antwoorde is, maar die dokument wat ek vir jou aanstuur gaan mooi duidelik vir jou wees om die antwoorde te sien en om dit te merk. Daarso sal jy sien, jy kan so effens sien wat die antwoorde is, maar as dit vir jou onduidelik is, kry net die dokument wat aangestuur is, om die antwoorde mooi te kry. Goed, dan kom ons eintlik nou by vandagse oefening. Nou, vandagse oefening gaan oor taal. Dit is 'n ou vraestel afdeling wat ek hier vir jou ingesit het, so ek gaan nie vir jou verduidelik wat elke vraagie behels nie. Hierdie taalafdeling is uit 'n taalvraestel uitgehaal en hierdie gaan jou help om voor te berei. Hierdie gaan dien as hersiening van wat ons tot dusver nou al gedoen het. So jy gaan self deur hierdie vragies gaan lees, jy gaan self deur die leesstukkies gaan lees en kyk wat jy moet doen. Eerstens sal jy sien daar, dis 'n afdeling C, taal in konteks, hierdie gedeelte is net so uit 'n frase uitgevat. Dit is vraag 3, lees die onderstaande teks en beantwoord die vraag wat daarna volg. Goed, so jy gaan nou self deur hierdie artikel gaan lees. Op die volgende skyfie sal jy sien die artikel gaan aan. Daarso sien jy dat dit aangaan en dan begin jou vragies oor hierdie leesstuk. So jy gaan hierdie leesstuk gaan lees en dan gaan jy kyk watter taal vra hulle vir jou uit hierdie leesstuk uit. Die formaat van hierdie taalafdeling is iets wat jy ook in 'n vraestel kan verwag. Dit is presies soos wat dit gevra kan word met daardie uittreksels, met die vrae wat daarop volg. So gebruik hierdie taalgedeelte om jouself te verryk met taal, want ek weet jy sukkel met taal en hierdie gaan vir jou help om daarby te baat, om oefening te kry hoe om taalvrae te beantwoord. Dan sê ek ook vir jou, voltooi nou, beantwoord hierdie vraag by taalstrukture in jou hardebandskrif, onthou die datum opskrif en dan het ek daar so net vir jou opskrifie gesit, jy kan net sê oefen taal met die datum en dan hierdie werk moet klaar wees vir jou volgende online periode. Ek hoop hierdie is insiggewend vir jou en gaan vir jou help om beter te raak in taal en om jou taal te verskerp. Sterkte met hierdie werk en lekker werk!